Nou as jy sien ek haal die prentjie uit en jy sien 'n prentjie, dan begin ek op hom onder raak en rondspring en sê dis ek nie. Wat ek gaan doen is, as ek die prentjie uithaal, gaan ek met my rug na die gehoor toe staan, dan gaan ek die prentjie vir elke persoon wys. Nou jy gaan met jou. Elke keer as ek die prentjie wys, gaan jy moet sê nee. En ek wil jy moet hardop sê nee, want hier wil ek luister na 'n verbal cue en ek wil kyk na jou liggaamstaal. En jy kan my probeer fluit soveel as wat jy wil. Maar as dit jou prentjie is, moenie sê ja nie, want dit is waar die jok inkom. Alhoewel mense waarheid kan praat, jou liggaam sal altyd een leen optel en die leen sal altyd aan jou gecommunikeer word as jou oog daarvoor opgeleid. So as we die eerste 2 of 3 hier staan, dan kan jy 'n bietjie kyk en dan sal ek anders so omgaan. So kom ons kyk wat dit ons hier is. 'N vliegtuig. En mense kan dit seker interpreteer dat die persoon gaan dalk binnenkort met vakansie of wil met vakansie gaan. Maar baie keer snaaks genoeg wys 'n vliegtuig dat mense voel dat hulle nie hulle volle potensiaal bereik nie, of hulle nie hulle drome bereik nie. Hulle deur omstandighede het hulle pos of 'n werk beland wat hulle nie noodwendig vandag sou gedoen het nie, as hulle ander geleenthede gehad het nie. So ek gaan nou die prentjie vir julle wys. Ek gaan sommer hier begin en dan onthou, jy sê nee, dit maak nie saak wie se prentjie dit is nie. Dit is altyd net nee, hier gaan ons. Kom ons doen dit weer en ons doen dit nee. Daar is 2 persone wie ek dink dit moontlik kan wees, moet dit nie weggeen. Die een persoon sê nee, het jy dit opgetel, en die ander persoon gaan nee. Kijk, ek gaan vir beide van julle wys, en dan moet julle vir my sê nee, ek moet nie met jou begin. En dan gaan al weer. Sê julle, nee, dis is 'n fraksie. Probeer net weer nee. Is dit jou dan? Geef my groot applaus. Baie dankie.